c'est fait, mais... T'es bien. Nou die huisies toe onder hoor. Ek sien nie ook ek saam met jou. Ek soek net op 'n karretjie onder vir ons. Hierso behoort karretjies te staan op die crossroads. Ek dink ek sien jou bike aan die ander kant. Ja, drie ouens kan daar maar. Daar was hy side quad. Oh, wat dan? Ja, met die oopside. Snipe vir hulle. Hoi man.